Jesus. Dankie dat ons na U toe kan kom vanoggend. Here, U is so groot. En juist omdat U so groot is, kan U elkeen van ons raak sien. Elkeen van ons kan vanoggend ons sorge en ons laste en ons bekommernisse, dit wat ons pla, aan U voete neerlê. Doen dit nou. Dankie dat U beloof vir ons rus, Here, wanneer ons na U toe kom. U sê juis, almal wat uitgeput en oorlaai is, kom na my toe en ek sal vir julle rus gee. Here, dankie dat ons ook vanoggend met U kan regmaak as ons gefaal het, waar ons sonde gedoen het. Kan ons na U toe kom en sê, Here, vergewe my. Ek lê dit voor U neer. Ek bely, Here. Here, ons vra, kom breek U woord oop vir ons vanoggend. Geef ons insig in die rykdom van U woord. Here, vir U gee ons al die eer. In Jesus se naam. Amen. Julle kan sitplekke inneem. Dankie, Gerard. Gerard, ek dink ons moet hierdie laaste lied mee afsluit asseblief. So julle moet wakker wees. Die kindertjies en die kleuters kan uitgaan vir die kinderkerk en die kleuterkerk. Vanoggend is ons nog besig met nabetragting oor ons kursus oor die vrug van die Gees. En die tema van vanoggend se boodskap is oorwin die kwaad deur die goeie. Want dis iets van die vrug van die Gees wat ons almal moet besef, is dat die vrug van die Gees is 'n kragtige wapen waarmee ons elkeen elke dag kan leef. Nou in 1998 het ek en Sonja Israel besoek, September, Oktober, en daar was so fees oor die hele land, en ons besef toe dat dit die rede dat die hele land opgewonde is want in 1998 was dit die 50ste bestaansjaar van die staat Israel. En die Jode het dit waardeer, want vir die staat om gestig te word, die Engelse uitdrukking daarvoor is against all odds. Toe David Ben Gurion in 1948 Israel as 'n onafhanklike staat verklaar het, was die situasie so gewees dat vir elke een Israeli was daar 40 mense in die state rondom hulle. So hulle was 1 teen 40 en dis net die nasies reg rondom hulle. Die Israelies het nie tanks gehad toe hulle staat afgekondig nie. Hulle het ook nie vliegtuie gehad nie. En die lande om hulle, soos byvoorbeeld Egipte, het 'n goed georganiseerde leer gehad. Hulle was net teen die oormag te stand. En dit is lande soos Egipte, Jordanië, Sirië, Libanon, Irak, Saudi-Arabië, magtige, ryk lande. En daai lande het lande soos Engeland in hulle sak gehad, want hulle het gesê, gee vir ons gaan nie vir olie gee nie. En Engeland het byvoorbeeld vir die Arabiese magte met wapens voorsien. Maar wat die Jode gehad het, en dit sê ek sommer reg in die begin wat hulle nie het nie, hulle het nie hulle Messias nie. Hulle snap nog nie, hulle Messias het klaar gekom nie. Maar hulle het gestaan met 'n sak vol profeseë.
Een so profesie is Esegiel 36 vers 24, waar staan uit al die lande waartoe ek jou gestuur het, waartoe ek jou verstrooi het, sal ek jou bymekaar maak en ek sal jou terugbring na jou eie land toe. En toe ek dink dat ons moet besef die vrug van die Gees is om in stryd te staan, om die vrug van die Gees uit te lewe, is ons besig om oorlog te maak teen die vyand en sy boosheid. En partykeer kan ons voel daar's 'n oormag. Maar dit gaan nie oor wie teen ons is nie, dit gaan wie by ons is. In Johannes 4 vers 4 sê, hy wat in ons is groter as hy wat in die wêreld is. So ons moet die kwaad oorwin deur die goeie, en die vrug van die Gees is die goeie. Ek glo julle sal met my saamstem. Daai fotootjie is 'n foto wat in 1948 geneem is, en wat vir my so mooi is, toe hulle 1 teen 40 mense maak oorlog, die vrouens het aangemeld, die jong mense het aangemeld, die ou mense het aangemeld, hulle het self hulle wapens gemaak, en God was met hulle. Maar Galasiërs 5 vers 22 en 23 lees ons, maar die vrug wat die Gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid of nederigheid en selfbeheersing. So kom ons maak dit baie prakties. As ons sê, maar ons moet die vrug van die Gees ook verstaan as 'n manier hoe ons oorlog maak teen die vyand, as deel van die stryd waarin ons konstant elke dag staan. Kom ons maak dit prakties. Waarteen staan liefde? Maar julle moet my nou help met hierdie deel. So hoe dit werk, as jy jou hand opsteek, dan gaan ek jou kans gee. As niemand hand opsteek nie, dan gaan ek jou spot. Dan gaan ek iemand kans gee. Want ek sien Steven kyk of hy agter Rowan kan inskuif. Steven, jy gaan waarteen staan liefde, Steven? So as ons met liefde leef, dan staan ons haat teë. En sê julle met my saam, haat, ons sien haat oral. Ons sien haat in die manier hoe mense kar bestuur. Daar's nie liefde vir mekaar nie, daar's haat. Ek dink dis die eerste ding waarmee ons liefde staan teen haat. In 1 Johannes word liefde aan nog iets verbind waar teen liefde staan. Wie kan bietjie dink? Die volmaakte liefde dryf die vrees uit. So om met liefde te leef, staan ons teen haat en ons staan teen vrees. En sal julle met my saamstem dat vrees ons grootste vyand is? Vrees is dit wat maak dat ek nie kan slaap in die aand nie, want ek is bekommerd oor iets wat voorlê. Ek is bekommerd, ek sal nie kan 'n rekening bybring nie, bekommerd oor 'n vergadering. Ek het vrees. So om met die vrug van die Gees te leef, is ek besig om oorlog te voer en in liefde, die liefde oorwin die haat. Die liefde staan die vrees teë. Vreugde, wat is aan vreugde? Hartseer, absoluut. Wie wil nog woorde vir hartseer gee? Vreugde, hartseer, hoe kan ons hartseer nog verstaan? Om gelukkig te wees, om te neergedruk te wees, Sê weer? Dikbek te wees, sit te smaal. Ek het my vriend wat hy 2 junior pastore het vir hom werk. Eendag staan ek by hom
En die twee kom aan, maar nie een van hulle het 'n glimlag op die gesig nie. Hy sê, sit 'n glimlag op julle gesig, ek wil bo en onder tande sien. Vrede. Wat is dan vrede? Kom ons probeer hierdie kant. Hier is nou almal skielik besig. Wie wil hy sê? Kathy? Vrede staan teen geweld. Dit is, en is dit nie wat ons beleef in hierdie wêreld, die gewelddadigheid daarvan nie. Vrede staan teen geweld. Vrede staan teen onrus. So waar daar onrus is en ek dra God se vrede, kan ek dit inbring in 'n plek in. Hier kom die een, geduld. Kom ons vra vir Gerard van Brugge en geduld, Gerard, waarteen sien dan nog sy seun so lekker. Ten ongeduldigheid. Ek kry in ons dorpie, kry ek in 1 week dat 2 of 3 keer gebeur dieselfde ding met my, dat nou kom jy so half saam met 'n kar by Stopstraat aan en jy weet nie, was hy nou, hy dink hy's eerste, dalk was ek eerste en nou is dit so half, mag jy ry, moet jy nie ry nie. En 2 keer sê wys mense vir my, ek moet ry jy maar, draai jy maar hulle doen dit op so 'n slegte manier dat hulle dit eintlik kon gelos het. Het julle dit al teëgekom? Is dit 'n dorpie ding, Hoedspruit ding? So jy kan selfs 'n goeie ding doen op 'n ongeduldige manier. Nou, toe is ek nie lus om te ry nie. Toe wys ek vir hom, nee, ry jy. Kom jy maar verby. Vriendelikheid. Wat is aan vriendelikheid? Nors, onvriendelik, goedheid, kwaad, ja, vriendelikheid is aan iemand wat kwaad is, en ons leef in 'n tyd waar mense kwaad is, en ek weet hoekom, want mense beleef geweldig druk, so dit is, onder baie druk is dit moeilik om altyd vriendelik te bly. Dis hoekom die vrug van die Gees is nie iets wat ons uit eie krag kan voortbring nie. Goedheid. Goedheid is omgee, maar teen wat staan goedheid? Selfsug, dis die ding, want ek dink ons leef in 'n tyd wat dit gaan om my en ek wil by mekaar kom en my regte. En dan sluit ek myself daarbey in, mense so gou op jou eie regte ingestel, is dit nie so nie. En ons het die krag van die Heilige Gees nodig om met goedheid te leef, om dat nie net om myself te gaan, die Here, waar kan ek dien in hierdie situasie? Getrouheid. Rowan, gaan jou 'n bietjie op die spot staan. Wat staan teen getrouheid? Oneerlikheid, ongetrouheid, en is dit nie iets wat almal van ons soek in hierdie wêreld nie? Ek het dalk 'n besigheid of 'n bestuurspos, ek wil iemand aanstel. Wie soek ons? 'n getroue persoon. En is dit nie die tydsgees van ongetrouheid en stel nie belang nie en wil nie opgelei word nie. Sagmoedigheid, en die ander vertaalwoord is nederigheid, vir hom sagmoedigheid of nederigheid. Wat staan hy teen? Miskien moet ek al die agterste bank, Nadia. Absoluut, jou ego, nederigheid, sagmoedigheid. Jesus sê van homself, ek is sagmoedig en ek is nederig van hart, Matteus hoofstuk 11. En dit staan teen amper daai goedheid staan in selfsug, my ego, ek moet my self neerlê. Dis die een vir my waar dit kom daar waar Jesus sê, as jy agter my aan wil kom, moet jy elke dag jouself verloon, jou kruis opneem en my volg.
sagmoedigheid. Waarteen staan dit nog, Kyle? Moet jou vra, jy het so goed geantwoord met die klein groepie. Ook teen selfsugtigheid. En ons leef in 'n wêreld van selfsugtigheid en ons moet dit afgooi. Een van die grootste bemarkingsnavorsings wat nog gedoen is op aarde, is gedoen in die 1990s toe die evangelical movement in Amerika so sterk geraak het, die evangeliese kerke. En die mense wat agterkom, moet jy evangeliese Christene, hoe moet mense hulle benader om daai mark te wen, want 'n so groot groep om te wen. En toe die navorsing klaar gedoen is, toe is die bevinding, benader die evangeliese Christen presies net soos jy die ongelowige mens benader. Daar's nie 'n verskil nie. En dis hartseer, nee, vir ons almal, maar ek veroordeel nie hulle nie. Ek sê ek is een van hulle. Ek moet met nederigheid leef. Ek moet nie my ego laat oorneem nie. Ek moet nie op my regte staan nie. Ek moet myself neerlê elke dag voor die Here. En dan die laaste een, selfbeheersing. Wie gaan hom, wat staan teen selfbeheersing? Gewelddadigheid, anders losbandigheid. Ja, dis om so 'n bietjie verder te vat, nee. Want jy met selfbeheersing leef, gaan jy nie losbandig wees nie. Dit is mooi. Wie wil nog iets hier waag? Om aggressief te wees, impulsief te wees, dat mens op die Heilige Gees se leiding wag. Jakobus 1 vers 19 is my versie waar staan: wees stadig om te praat, vinnig om te luister en stadig om kwaad te word. Dis my selfbeheersing versie. Ek dink ons is dalk baie keer te vinnig om te praat, maar te stadig om te luister. So as ons praat van Gerry, ja, absoluut wreedaardigheid. Ja, nee, absoluut. So jy moet met die selfbeheersing van die Gees leef, sê oom Gerry, dat mens nie wreed is nie. Dat mens onder God se Gees leef. So ek dink julle almal het my gehelp dat ons klaar sien wanneer ons met onder die Heilige Gees se leiding leef, want is die vrug van die Gees. Dan leef ons in 'n teengees as die Gees in die wêreld. En daarom is om die vrug van die Gees uit te leef in ons lewens, om deel te wees van die geestelike stryd. En ek wil amper dink dis die belangrikste deel van die geestelike stryd, want dit gaan oor hoe ons in die wêreld leef onder sy Heilige Gees. En ek glo soos ek, het dalk julle ook, soos ons die goed noem, agtergekom, maar ek is dalk ongeduldig, ek is dalk, sê praat ek te gou, ek is dalk selfsugtig, maar eie regte staan baie keer in my pad. En dan al wat ons moet doen, is om sê, Here, ek is jammer, en ons moet ons elke dag aan die Here toewy. Vra Here, vandag leef deur, laat ek vandag geesbeheers leef. Laat ek vandag die vrug van die Gees uitleef. In Romeine 12 vers 21 staan dit vir my so mooi, hier staan, moenie dat die kwaad jou oorwin nie, maar oorwin die kwaad met die goeie. En toe ek hierdie stukkie is amper toe vir my samevatting van die boodskap van vanoggend, en ek lees 'n kommentaar daaroor, en die kommentaar skryf dat hier gee die woord van God vir elke Christen die keuse. So ons het elke dag die keuse, gaan die kwaad oorwin in my lewe, of gaan ek die kwaad oorwin met die goeie? So ons het elke dag 'n keuse, en ons moet besef, ek moet elke dag die keuse maak. Maar in my eie lewe het ek gevind, dat
as ek die keuse moet maak op daai oomblik, dan is dit te laat. Waar ek die keuse moet maak om vandag die kwaad deur die goeie te oorwin, is die oomblik as ek opstaan. En ek kies om heel eerste ding voor mens WhatsApps kyk of wat ook al, die lof en aanbidding aan te sit. Die Here dankie te sê vir hierdie dag. Fokus op die Here, sy woord aan te sit. En dan sê ek sy woord aan sit, want dit is so lekker vir my YouVersion Bible app om die Bybel te speel, dat jy hom hoors. Jy kan opstaan, jy gaan maak koffie en terwyl jy dit doen, kan jy sommer 'n hele boek deurluister. Vir my is die keuse nie wanneer daai ou vir my wys, ry jy op so 'n manier en ek moet reageer nie, daar's nie die keuse nie. Die keuse is wanneer ek wakker word. En wanneer ek dan tyd met die Here spandeer en dit kom op daai punt wat die ou vir jou wys op 'n slegte manier, man, ry jy en jy net mooi vir hom wys, nee, ry jy eers, ek stop. Dit is net 'n grappie. Maar vir my is hierdie ding het net my gesnap. Dat is 'n keuse. En elke Christen het elke dag die keuse. Gaan ek die toelaat dat die kwaad vandag wen? Of gaan ek deur die goeie in my lewe die kwaad vandag wen? Nou, ek weet nie of julle so mooi kan sien nie, daar's daai mooi fotootjie heel bo, maar dan onder is daar 'n foto van 'n generaal van die Israelies en hy het 'n oogklap aan en sy naam is Moses, of hulle noem hom Moshe Dayan, generaal Moshe Dayan. Hy het sy oog verloor in die Tweede Wêreldoorlog en waar hy saam met die geallieerde magte geveg het. En na die oorlog en die stigting van die staat was hy 'n baie invloedryke figuur. Nou, Moshe Dayan het gesê, al hoe ons kan wen teen hierdie geweldige oormag, is as ons besluit ons gaan wen. En as die vyand besluit, hulle sien nie meer kans nie. So hy het gesê die Jode moet so fanaties staan en veg, dat die Arabiere en die vyande van die Joodse staat besluit, ons sien nie meer kans vir hierdie oorlog nie. En hy kom toe met 'n uitdrukking wat hy in daai tyd vestig. En die uitdrukking is en begera. En dit beteken geen keuse. Ons het nie 'n keuse as om te veg tot die einde toe nie. Want, het hy gesê, waarheen sal ons gaan? Daar's net een staat in die wêreld wat die Jode hulle eie noem. En hy het daai volk opgevuur met hierdie ding. As ek 'n soldaat is en ek gaan oorlog toe, dan sê ek vir myself, daar's geen keuse nie. Ek het nie 'n keuse nie. Ek het nie 'n keuse nie. En ek dink ons moet dieselfde dink oor hierdie Romeine 12 vers 21. Hier staan, moenie dat die kwaad jou oorwin nie, maar oorwin die kwaad met die goeie. Dis 'n keuse wat ons elke dag moet maak. Maar as ek dink aan my ewige huis in die hemel by God, as ek dink dat ek nou lewe klaar vir die ewigheid, as ek dink wat Jesus vir my gedoen het aan die kruis, dat hy homself vir my gegee het, sodat ek gered kan wees, dat ek God se kind kan wees, dan dink ek nie een van ons kan met hierdie gesindheid leef, ek het 'n keuse vandag, die kwaad kan maar oorwin nie. Ons moet daai gesindheid hê van daar's geen keuse nie. Ek sal staan tot die einde toe. Waar ek val langs die pad, kom ek net na die Here, sê Here, ek het geval, maar ek staan weer op, want ek het geen keuse nie, want my oë is gefestig op U, my oë is gefestig op die ewigheid. Kolossense 3 vers 14, en hierdie was 'n sentrale teksversie deur die hele
deur die hele kursus wat ons gedoen het, en dit is die heel belangrikste wat jy moet aantrek, is die liefde. En ons lees in Efesiërs 6, ons moet die volle wapenrusting van God aantrek, waarmee ons kan staande bly. Maar die Bybel leer ons moet die Here Jesus aantrek, ons moet ons beklee met Christus. Die heel belangrikste wat jy kan aantrek is die liefde, en wanneer ons die liefde aantrek, dan is dit om my voor te berei om die vrug van die Gees te gaan uitleef. En dit is deel van die wapenrusting van elke Christen. Maar net, kom ons kyk gou wat ons vandag vir mekaar gesê het. Om die kwaad te oorwin deur die goeie is 'n daaglikse keuse vir elke gelowige. Het ons gesien in Romeine 12:21. Maar ek dink ons moet eerder leer by die Jode en dat ons eerder met die ingesteldheid leef van ek het geen keuse nie. En begryp, Here, daar's nie 'n keuse vir my nie. En hoekom daar nie vir ons 'n keuse moet wees nie? Want ons behoort mos aan Jesus. So ons lewe mos vir hom neergelê. En dan as ek hierdie laaste enetjie opsit, dat jy in die span kan so lank vorentoe kom. En dan moet ons besef, ons moet die liefde elke dag aantrek, soos 'n wapenrusting. En elke dag moet ek leef met hierdie ingesteldheid, dat Romeine 12:21 sê, oorwin die kwaad deur die goeie. Maar daar staan eintlik moenie dat die kwaad julle oorwin nie. Besluit eerder. Ek sal die kwaad oorwin met die goeie in my, en dis wanneer die Heilige Gees, deur my leef. En vir my is dit, as ons so leef, dan kom ons daar, in 1948 het die oorlog begin, waarvan ek vir julle vertel het net nou, in 1967, is hierdie foto geneem, en dis toe die stryd klaar was, want in 1948 kon die Jode nie die Klaagmuur inneem nie. Hulle kon dit eers in 1967, 19 jaar later doen, en toe hulle daar kom, was hulle vervul met vreugde. En ek sien, daar's 'n vreugde wat vir ons almal wag, 'n fees saam met die Here. Wanneer ons aardse lewe volhard het, om te sê, Here, elke dag sal ek kies, dat die goeie in my, die kwaad sal oorwin. Amen. Kom ons antwoord op hierdie boodskap, deur die volgende lied te sing.